SMS-kompetisie is moontlik gemaak deur die ATKV. As jy dink vergeet my nie dames op pikke moet die MK Serprys as ook 'n R50,000 partytjie wen SMS vroom, na 33158 dit is VMN na 33158 SMS kos R1.50 per SMS die kompetisie sluit middernag 2 September reëls en regulasies is van toepassing die SMS kompetisie is moontlik gemaak deur die ATKV